Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 2 Samuel 12 verse 22 en 23. Sy antwoord was: Terwyl die kind nog gelewe het, het ek gevas en gehuil, want ek het gedink, wie weet, dalk is die Here my genadig en sal die kind lewe. Maar nou is hy dood. Waarom moet ek nog vas? Kan ek hom na my toe laat terugkom? Ek gaan na hom toe, hy kan nie na my terugkeer nie. Vandag se boodskap is getiteld Wanneer die dood ons tref. Toe Dawid 'n kind verloor het, was dit vir die geharde koning uiteindelik moontlik om aan te beweeg. Maar Rispe kon dit nie doen nie. Rispe was een van koning Saul se byvroue en sy het twee seuns, Armonie en Mephibosheth, by hom gehad. In Dawid se tyd was daar 3 jaar hongersnood in die land. Dit was God se straf vir 'n verkeerde daad wat koning Saul gepleeg het toe hy die Gibeoniete laat doodmaak het, alhoewel hy beloof het om hulle te beskerm. Die Gibeoniete wou wraak neem en het daarop aangedring dat Dawid vir Saul se sonde moet vergoed deur om 7 van Saul se nageslag aan hulle oor te gee. Dawid het ingestem en hy het vir Armonie en Mephibosheth en 5 van Saul se kleinkinders aan hulle uitgelewer. Die Gibeoniete het hulle opgehang en hulle liggame daar op die berg laat bly. Stel jou die emosies voor van hulle moeder toe sy van die lot van haar onskuldige seuns verneem het. Rispa, dogter van Aja, het toe rouklere gevat en dit vir haar op 'n rots oopgegooi. En van die begin van die oestyd af tot die reentyd aangebreek het, het sy bedags die roofvoëls en snags die roofdiere nie aan die lyke laat vreet nie. Toe Dawid hiervan hoor, het hy beveel dat die liggame verwyder word en dat hulle in die graf van Kis, Saul se pa, begrawe word. Daar is vandag steeds ouers wat in hulle hartseer omdat hulle kind verloor het vir God kwaad is. Hulle soek rasionale antwoorde en dikwels sonder sukses. Wat ons egter wel weet, is dat God ons so lief gehad het dat hy sy enigste seun gegee het om vir ons te sterf, sodat ons deur hom die ewige lewe kan hê. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, in liefde het U U seun gegee sodat ons vir ewig by U kan wees. Help ons om U wil vir ons lewens te aanvaar. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.